Puis le bon vin, orange. Après le fruit. Maintenant, je sais que ça fait. Mais, handelingen. Handelingen. Die. Ik is om te antwoorden. Ja. Maar eerst wil ik zeggen dat die mensen moet mooi verstaan. Wat betekent dat? Nou. Lees sê, Petrus sit op die tak, het, en God praat met ons, soos, toek, met die verskillende dieren, maar, die is allemaal, is on, en, teken niet skoon, ek het by, maar die dieren, mag nie eten. Maar dan God sê, mag eet. So wat beteken dit? Onthou die vis met die room. Wanneer ons kyk terug in die Oud Testament, ons sien in Leviticus, ek kan, vers 11, vers 1 tot 17, ons sal sien, lees, sê, mag nie, soos dette, hoekom, as ek eet dit, soos onrein, beteken maar, soos stabat, of deel mense, of moet apart, soos dette, want van tal, dode het 6-1-3 dette gehad, verskillende kleren, koos, loop, sabbat, alles wat hulle moet doen, dit. Nou hier is wette, ook een van baie wette. Nou wanneer Petrus droom, en sien stoek met die God sê mag eet, en sê nee, ek kan nie, kom, hy is so groot geword. Maar God sê, wat hy sê, is die hein, moet nie sê, onrein. Maar die story begin waar terug. Een man met die naam Cornelius, sê oor A en J. Nou, hy is een myn soldaat. Nou, die myne en Jode men mag nu, als men te kan onderheen, te kan nu skwemmen, te kan my joodse lewe moet. Maar Petrus sê, yes, Petrus nie verstaan nie, maar Cornelius, die van sy slawe, soek vir Petrus, nou soek hy, sê, my baas, Cornelius, soek u, kom na sy huis toe. Petrus, nou dit is na droom. Petrus, oké, toe Cornelius sy huis, want hulle is met myns, amal, christen, man, vrou, Cornelius, soldaten, die tyd, mens, maar baie gevaarlik. Maar Cornelius, help om, nou Cornelius, sê, die Heer het gesê, moet jou hulp. Wanneer ons lees, sien Petrus is, sê, nou ek verstaan wat beteken dat die doek, doek onrein, wat sê is rein. Selfs die mense meng onrein, is rein. Teken, die boodskap van Jesus Christus, uitgaan na allemaal, mag is daar dood, Romein, Griek, of Swart, Geneef, mag is daar nie, dat kom dood, men mag nie, maar God sê, mag, hoe kom Jesus boodskap, dat Jesus se boodskap, dat Petrus begin, God sê ek, maar, hoe kom ek, voor sê, my bed sê, mag nie, God sê, mag. Selfde met die is symbool van mag. Toelaat dat God sê, toelaat so, mag doen so.
Want daarom Petrus was soos nieuwe uitdaging aan die mense met Jesus wat gesterf het, opgestaan het, opgevaar het en vir ons die kracht gegeef van die Heilige Geest om sy goeie nuus te mekaar. Mag jy saak die nuus as ek vandag sê ek net per bed of ek net per ingee ek ingee ach jy is met die beste apostolies magisaat apostolies of allemaal van God sê sy boos, sy liefde net vir ons nie, vir allemaal swat, wit Chinees leerling allemaal in Suid-Afrika dis kom ek allemaal I am the Rijk Boemelaar voor stuut allemaal nodig Jesus te groeien en te liefde. We hebben verstaan, mag jou zien vandaag. Tot later.